Goeiemôre aan elkeen vanoggend. Baie dankie dat julle weer ingeskakel het op hierdie opname. Wel 3 weke al in lockdown, wat 'n rowwe tyd. Maar voordat ons begin, kom ons sluit net die oë. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend weer in U naam te kan begin. Here, my gebed is dat U met elkeen van ons vanoggend sal wees, Here, dat U met elke reverend, pastoor, dominee, wat se dienste opgeneem word, Here, laat dit die hele wêreld vol sal gaan. En Here, daar waar daar persone aangeraak word, dat U, Heilige Gees, elke persoon wat 'n boodskap moet hoor, sal aanraak. Maar Here, so bid ek ook vir hierdie boodskap wat uitgaan. Here, laat dit 'n verskil in mense se lewens sal maak. Ek bid dit en ek dankie in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Wel ja, 3 weke wat ons al in lockdown is, wat 'n rowwe tyd. Kan nie glo dat dit al 3 weke is wat verby is nie. Ek glo en vertrou dat dit nog goed gaan met elkeen van julle en dat julle nog vasbyt in hierdie moeilike omstandighede. In ons huishouding op hierdie stadium was daar nog nie 'n boksgeveg gewees nie. Ons het ook nog nie dikbek geraak vir mekaar nie. So op hierdie stadium speel ons nog. Maar voordat ons aangaan, wil ek graag vir elkeen van julle baie dankie sê. Dankie vir elkeen van julle wat in hierdie moeilike tyd, in hierdie 3 weke van lockdown, wat 'n verskil maak in iemand anders se lewe. Al is dit met 'n gebed, al is dit met 'n telefoonoproep, al is dit met wat jy ook al doen. Kos wat julle gegee het, vir die mense wat kospakkies voorsien, baie dankie vir wat julle beteken daar in julle gemeenskap, maar ook in ons gemeente. Wel, vanoggend wil ek met julle deel oor 'n onderwerp wat sê sien is glo. Wel Brett, waar sal jy nou op 'n opskrif kom of op hierdie boodskap sien is glo? Wel, kom ek vat julle so terug, laaste paar weke waar ons almal moet deel met hierdie lockdown. Wel, daar het mense begin met die eier challenge, waar daar nou 'n rou eier, suiker en 'n ietsie te drinke geneem moet word. Ek het by myself gedink, nou waar sou iemand met dit vorendag gekom? En wat is die rede hiervoor? Wel, soos wat ek gesit en dink het, baie keer gelê en dink het ek besef dat dit miskien ons Suid-Afrikaners se manier is om te ontspan, om ontslae te raak van stres, om ontslae te raak van hierdie lockdown, om te deel met alles wat aangaan. Miskien te deel dat 'n paar mense moet lag, party mense wat kwaad raak hieroor, maar dat dit 'n ontlading is definitief so. Julle sien, ons challenge mekaar en ons is te bang die ander mense dink dat ons 'n chicken is. En voordat ons kom kry, aanvaar ons hierdie challenge. Dis mos die waarheid. Dan gaan ons nog verder en ons verander so hier en daar aan die challenge, want daar seker goed wat ons miskien nie wil doen in hierdie challenge nie, en dan verander ons hier en daar 'n gedeelte, sodat dit ons kan pas. Wel, so 2 weke terug, kan ek met julle deel, het ek en Casey na ontbyt, na brunch, het ons so langs die swembad gesit, en ek en hy het mekaar gechallenge dat ons die swembad gaan aanvat. Wel, om vir julle te sê daarby, nie ek het ingegee of Casey het ingegee nie, en om eerlik te wees met julle, challenge accepted, sit in die swembad geklim, paar lengtes geswem, maar moet ek vir julle sê, die water was bitterkoud geweest. En ek kan ons nou nie sê vir my kind wat my challenge nie, want hoe gaan dit lyk? So ja, in hierdie week wat verby is, het ons 'n challenge ontvang van mense af wat vir my die won gechallenge het, 'n couple challenge, om die eier challenge, die lockdown challenge, om aan hom deel te neem. Julle sien, ek sien dit onmiddellik raak en ek dog toe by myself, yes, is nog 'n challenge wat ek kan deelneem. Voordat ek kan dink, ek wag en ek hardloop na Yvonne toe en ek sê vir Yvonne, babe, iemand het ons gechallenge. Ons het hierdie eier challenge. En Yvonne se woord aan my was, kom ons doen dit môre. En onmiddellik, soos wat ek is, oorhaastig en voordat ek kan dink, sê ek van nee, babes, ons moet dit nou doen. Ons moet dit nou doen. Ons kan nie wag tot môre toe nie. En so gaan ons toe en ons gaan sit om die kombuistafel, elkeen met 'n eiertjie, ek met die eier, die suiker en 'n draai lemon en 'n lekker paas eier daarna. Yvonne het weer gehad, 'n eier
sy kan nie suiker eet nie, so sy het 'n heuningkie gehad, sy het 'n Diet Coke gehad, en op haar einde het sy nogal 'n chocolate melkie gehad, 'n light melkie. Ons is deur hierdie challenge, baie lekker gelag na die challenge, en toe ons klaar was, toe kom ek en Yvonne, en ons challenge iemand anderste, en ons challenge nog 'n paar ander mense. Want julle sien, al hierdie dinge word ons op 'n selfoon opgeneem, en oralste word dit gepost. Die rede hiervoor is seker dat ons wil sien dat jy in die challenge deelgeneem het. Ek wil sien dat jy dit gedoen het. Want as ek dit net gesê het en op 'n WhatsApp deurgestuur het, wie sou dit geglo het? Want ons glo mos, die spreekwoord gaan mos, sien is glo. Julle sien daar, die Engelse spreekwoord is seeing is believing. Jy moet iets sien voordat jy dit kan aanvaar, dat dit regtig bestaan of dat dit regtig gebeur het. Wel om dit so te sê of om so te stel, toe gaan sit ek in Yvonne en ons neem die challenge en toe ons klaar is, toe challenge ons mos na ander mense. Baie groot sports gewees. Met die, toe ons klaar is, gaan klim ons in die bed, nadat ons Bybel gelees het, bietjie tyd spandeer het, kry ek so worsteling in my. En glo my, as ek so worsteling kry, weet en glo ek, dan dat die Heilige Gees is wat met my besig is om met my te werk en met my te praat. En die eerste gedeelte wat op my hart gelê word is, hoekom luister jy nie vir Yvonne nie? Tweedens, hoekom druk jy haar in 'n rigting in en druk jy haar in 'n hoek in? En derdens, wie is jy bereid om iemand anders te challenge? En daar lê ek en dink, helfte van die aand, voordat ek Yvonne omgedraai en geslaap het ek die eerste verskoning gegee en vir haar gesê, babes, sorry dat ek nie na jou geluister het nie. Sorry dat ek jou in 'n blik gedruk het en nie gevra het, wil jy of wil jy nie, maar dat ek aangeneem het dat jy die challenge sal saam met my doen. Ek persoonlik dink dit was baie onregverdig vir my. Die tweede een, en dit is wat ek nou voor julle doen, vir die wat ek wel gechallenge het, vra ek verskoning. Maar ek moet ook daarby byvoeg dat elke een wat ek gechallenge het die challenge basies aanvaar en het deel gehad aan die challenge. Elke een in sy unieke manier. En ek is dankbaar om te sien dat elke een dit op sy eie manier gedoen het. En 'n thumbs up vir elkeen van julle. Al het julle die reëls verander. Baie dankie dat julle dit gedoen het. Julle sien, hoor my mooi asseblief. Ek wil hê dat niemand moet sleg voel oor dat hulle my gechallenge het of Yvonne gechallenge het nie. Julle sien dit, al wat ek wil doen is dat ek my hart met elkeen van julle wil deel vanoggend. Toe ek in die bed gelê en dink het dit vir my gevoel asof ek 'n sneller getrek het. En ons almal weet, as daai projektiel van 'n vuurwapen, as ek daai sneller getrek het en die projektiel beweeg vorentoe, is daar geen manier wat ek daai projektiel kan terugroep nie. En dit is presies hoe ek gevoel het. Die Heilige Gees het dit op my hart gelê deur vir my te sê dat, Brett, ek sien hoeveel mense deur hierdie challenge gaan en hoeveel mense met verskillende planne kom. Maar wat van Jesus? Ons was tans besig om Paasnaweek te vier, waar Jesus aan 'n kruis gesterf het vir my en vir jou. Julle sien waar hy ook na 3 dae die dood opgestaan het. En hier challenge ons mekaar. Weet julle wat het Jesus vir ons gedoen? En hier sê ek dit met die grootste respek asseblief. En ek judge niemand nie. Hoekom is dit so moeilik vir ons as mens om 'n challenge te aanvaar en te sê, Here, ek plaas U nommer 1. Here, ek plaas my lewe in orde. Here, ek gee my lewe vir U. Julle sien, dit is miskien moeilik, want wat gaan my maatjie dink? Of wat gaan my vrou sê? Of wat gaan my meisie sê? Of wat gaan my kinders sê? Maar dis maklik om iemand anders of 'n ander challenge op te neem. Is ons skaam oor God se woord? Is ons skaam om voor almal te sê dat ek 'n kind is van God? Judge jy vanoggend, Brett? Nee, glad nie, asseblief. En ek sê weer eens dat ek niemand judge nie. Julle sien, vanoggend praat ek regtig eintlik met myself. As ons gaan kyk na die skrif, en ek wil graag vir ons lees uit Johannes 20 van vers 26 af, en die opskrif is Jesus en Thomas. 8 dae later was Jesus se disippels weer by mekaar, en Thomas was by hulle.
Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande, bring jou hand en steek hom in my sy, en moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie, en tog glo. Julle sien die gedeelte wat ek graag hieruit wil lig, is die gedeelte wat sê, gelukkig is die wat nie gesien het nie, en tog glo. Julle sien ons opskrif vanoggend is, seeing is believing. Maar God se woord kom vir ons, en God se woord sê vir ons, gelukkig is die wat nie gesien het nie, en tog glo. As ek dit so stel, die dag toe ek tot bekering gekom het, het ek besef dat as ek nie nou my lewe in die Here se hande plaas nie, en ek nie die Here gaan vertrou nie, het ek definitief baie meer om te verloor, as wat ek daai kans sou gevat het. Julle sien, ek was reguit op pad hel toe, en ek het dit besef. Die Here het vir my hoeveel kansse gegee. Julle sien, dit is slegs deur God se genade, dat ek tot bekering toe gekom het, en deur geloof. As ons gaan kyk in God se woord, en ek wil weer gedeelte lees vir ons, uit Hebreërs 11, en ek wil graag vers 1 lees, Hebreërs 11, wat se opskrif staan, wat geloof is. Hebreërs 11 vers 1, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. En dan wil ek graag 6 met julle ook behandel. As 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Julle sien, as ek na God se woord luister, het ek geen ander keuse gehad as om my hart vir die Here te gee nie. Kan ek dit asseblief so stel dat ek persoonlik besluit het dat ek dit moet doen. Julle sien, om kerk toe te gaan, baie van ons gaan kerk toe. Baie sê ons glo, maar glo ons regtig? Wil ons nie eerder sien nie? Wil ons nie sien waar as daar 'n miracle gebeur, sal ek my hart vir die Here gee? Of begin ons met 'n plea bargain? Here, as U dit vir my doen, dan sal ek dit vir U doen. My boetie en my sissa, ons is op die verkeerde pad as ons dit doen. Julle sien, Jesus het aan 'n kruis gesterf vir my en vir jou. En wat het hy gedoen vir my en vir jou? Julle sien dat as ek en jy ons lewe vir die Here gee, die woord sê vir ons dat die engele jubel en God is ook bly daaroor. Julle sien, Jesus sit op hierdie stadium langs God en hy pleit vir my en vir jou. Hoekom is dit vir ons so moeilik om 'n keuse te maak? Ek wil dit nie as 'n challenge stel nie, want dan voel ek forceer jou in 'n rigting in. Ek forceer jou in 'n keuse, maar die keuse bly nog steeds jou. Nou as ek jou challenge, gaan jy nog steeds sê yes Brett of nee Brett. Ek stel nie daarin belang. Maar vandag vra ek, en ek pleit by julle vanoggend, dat julle elke een wat nog nie julle harte vir die Here gegee het, of waar julle nie weet of julle tot bekering toe gekom het, of julle nie seker is nie, dat julle tyd in God se woord sal spandeer. Dat julle God 'n kans sal gee. Soos wat ek al hoeveel keer gesê het. Wat het ek en jy om te verloor? Kan ons vertroue en hoop in God sit, wie ons nie sien nie, maar dat ons definitief weet dat hy bestaan en dat hy lief is vir ons. Julle sien, nadat ek deelgeneem het aan hierdie challenge, het ek 'n videoklip gesien van 'n LJ Nel van Bella Bella, wat die mense gechallenge het, wat gesê het, walk the walk and talk the talk. Waar hy die mense gechallenge het en gesê het, ek challenge julle, kom tot bekering en laat julle self doop. Vanoggend wil ek eer aan LJ gee, om vir hom te sê, jou boldness het vir my baie beteken. Ons sien hierdie is 'n challenge vir my en vir jou, om reg te maak met God. Dit gaan moontlik nie soveel aandag trek, of soveel likes kry op Facebook, of waar jy dit ook al wil sit, soos wat die eier challenge, die lockdown challenge, wat jy dit ook al wil noem nie. Miskien gaan jy dit nie post nie, maar kan ek eerlik wees? Dit is een besluit, en een keuse in jou lewe, wat die moeite werd sal wees. Want wel gaan gebeur is, dat jy, as jy tot sterwe toe kom, en jy het Jesus aangeneem as saligmaker en verlosser, weet jy, dat jy gered is. Die engele jubel, en God juig. God sal vir jou 'n like gee.
rondom dit. Julle sien die beste besluit, dit sal die beste besluit ooit wees. Ek sluit af met Psalm 28 vers 7 wat ek graag vir julle wil lees. Psalm 28 vers 7 sê: Die Here is my sterkte en my beskermer. Op hom het ek vertrou. Hy het my gehelp, daarom is ek bly en ek wil hom loof met my lied. Julle sien, die Here is my beskermer en ek vertrou op God. Want sonder God sal ons dit nie maak nie. Ons kan nie anders as om nie op God te vertrou nie of in hom te glo nie. Amen. Julle sien, dit is nodig dat ons altyd moet sien voordat ons glo. Maar vandag kom ek na julle toe en sê dat dit nie altyd nodig is om te sien voordat ons glo nie. Vandag vra elkeen van julle, begin te glo in God en julle sal sien hoe julle lewens verander. We need not see things change before we start believing. Start believing and then we'll see things change. Ek sluit af met 'n gedeelte en soos julle almal weet, in die gemeente het ons begin en ons het mekaar gechallenge waar ons 'n deal gemaak het met mekaar om 4 keer per week, net 4 dae, om daai 4 dae 20 minute en nadat ons 20 minute gelees het uit God se woord uit, om 10 minute te bid, elke keer. So 4 dae, 20 minute te lees en nadat ons elke dag gelees het, 10 minute te bid. Waar ek en jy ons harte met God kan deel. Julle sien, hoe meer tyd ons in God se woord spandeer, hoe meer tyd ons in God se woord spandeer en hoe meer ons met God in gebed begin praat, begin God en God begin met ons te praat deur sy woord. Kom ons kom terug na God se woord toe. Kom ons aanvaar hierdie challenge en ons maak 'n verskil. Wat het ons om te verloor? Wel, kan ek vir julle sê dat met dit wil ek graag na hierdie lockdown, as ons weer by mekaar kom, of selfs terwyl die lockdown aan is, weet ek dat daar dinge gaan verander in jou lewe. Dat jy my 'n WhatsApp of 'n message sal stuur of iets op Facebook sal sit. Dat ons kan weet dat jou lewe verander het en dat God besig is om met jou te praat deur sy woord. Baie dankie vir elkeen van julle en weer eens, dankie vir wat julle beteken. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie dat u woord vir ons sê, dankie dat ons kan weet dat ons nie hoef te sien om te weet dat u daar is nie. Here, dankie dat u vir ons so lief was, dat u Jesus aan 'n kruis laat sterf het. Here, dankie dat ons hoop het in hierdie moeilike tyd. Here, dankie dat ons lig in hierdie moeilike omstandighede, in hierdie lockdown, dat ons u lig kan laat skyn. Here, dankie dat ons weet dat u vir ons baie gelyk sal maak. Here, dat u vir ons sal voorsien. Here, waar ons miskien terugsit en dink, ja, nog 2 weke oor. Here, wil ek my boetie en sussie wil ek bemoedig deur te sê, please, keep on hoping, keep on believing, and keep on trusting God. God will pull us through this. Here, dankie vir elke persoon. Dankie vir die getuienisse wat hier gaan uitkom. Here, en dankie dat ons u naam kan groot maak. En dankie dat u lief is vir ons. Ek bid dit en ek vra dit in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Mag julle elkeen geseënd wees. Mag julle 'n geseënde week ervaar waar hulle klaar begin praat oor sekere dinge wat hulle bietjie gaan verander. Maar kom ons wag en ons kyk wat die vooruitsig is. Maar die belangrikste is, wees veilig. Be safe. Trust God. God loves you. Be blessed. Ek en Yvonne mis julle en ons is lief vir julle.